Goeiemôre geliefdes, wat 'n voorreg om vanoggend weer met julle te kan gesels en te deel. Vanoggend weer leef die woord. Ek weet die uitdaging is nog groot, maar vanoggend bring ons dit na julle toe daar in die gemaklikheid van julle huise. So ek nooi julle vanoggend uit om vanoggend saam deel te raak, dat ons onsself kan verdiep in die woord. Kom ons sluit net ons oë. Almagtige God en Vader, Here, ons gebed vanoggend is dat U ons sal lei. Ek bid, Vader, dat U ons wysheid gee vanoggend. Vader, ek bid, Here, dat ons werklik in ons gees daardie onderskeid kan maak, Here, dat ons die belangrike vrae kan vra, dat ons vanoggend sal weet, ons is gereed. Vader, ek bid, Here, net vir die leiding van die Heilige Gees, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil graag vanoggend gesels oor, is jy gereed? Nou, hier dis 'n vraag wat 'n mens baie maklik kan vra, maar die antwoord daarvan is baie keer baie meer intens, want as ons die vraag vra, is jy gereed? Ek glo elke een van ons se antwoord op wie is Jacques is. Jy sien, daar's dieper dinge wat ons dan moet kyk, en ek in Johannes 14 vers 1 tot 3 en vers 6 in die Nuwe Lewende Vertaling, wil ek graag met julle deel. Hy sê in vers 1, moenie ontsteld wees nie. Hou net aan om op God te vertrou en hou ook aan om op my te vertrou. Nou, hoor mooi, wat sê Jesus daar? Jy weet, die mooi woorde, hou net aan om op God te vertrou en hou ook aan om op my te vertrou. Nou, ek wil volgens vir jou sê, as ons kom by die vraag van, is jy gereed? Wil ek vir jou sê, is jou vertroue nog in God? Is jy nog in die plek waar jy werklik in daardie voetspore volg? Jy sien, dis wat belangrik is, want dit is die vraag wat ons nodig het om onsself te vra. Ons het nodig om te weet dat ons fokus op God het. Weet, ek dink soveel mense kom op 'n plek en op 'n tyd waar jy begin twyfel. Is ek regtig gereed? Ek luister hoe baie vrae uitgaan. Mense wat jare die pad loop, ouens wat hoeveel jaar in die kerk betrokke is, op rade is, man, op al die goedjies. En tog kom die vraag uit van, ek is nie heeltemal seker, as ek nou sterf, waartoe gaan ek nie? Jy sien, ek glo en ek vertrou dat die enigste rede waarom daai vraag opkom, is want jy het nie die sekerheid of jy gereed is nie. Jy sien, as jy gereed is, dan weet jy, jou vertroue is 100% in God die Vader. Dis waar die verandering kom. As jou leefstyl, jou leefwyse klaar verander het, as jy klaar op die plek is waar jy sê, Here, alles gaan oor U. Jy sien, dis waar daardie ommeswaai in jou gees begin. Ouens, ek dink net in hierdie tyd waar ons hierdie uitdagings het om in die huis van die Here te kom, kan ons nie bekostig om net nog steeds 'n sitplek warm te hou nie. Kan ons nie bekostig om net te sê, weet jy wat, ek is op al hierdie rade nie. Vergeet van die rade en fokus op God. Is jy op die plek waar jy werklik gereed is en jy die oortuiging in jou gees? Jy sien, dis waar die belangrike goed vandaan kom. Ek dink in al hierdie tyd, hierdie opbou van hierdie lockdown en die verskillende stages wat deurgaan, ouens, ons gaan deur sulke stages in ons geestelike lewe. En ek besef net, waar is jy en wat se stage is jy? Want ek dink baie van ons is nog geestelik in stage 5 vasgevang. Dat ons nie vrymoedigheid het om met God te praat nie. Ons het nie vrymoedigheid om ander te bedien nie. Ons het nie vrymoedigheid om mense te vertel wie Jesus Christus is nie. Jy sien, dis my bekommernis. Hy sê in vers 2, in die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was nie, sou ek dit aan julle gesê het. Ek gaan soontoe om vir julle plek gereed te maak. Jy sien, Jesus het vir ons gaan plek voorberei in die huis van ons Vader. Wat 'n voorreg om net vandag hier te staan as kind van God en te weet, weet jy wat, daar's plek voorberei vir my.
En dan kom ons op die plek waar ons die vraag vra, is ek gereed? Kyk wat doen Jesus vir ons, kyk wat het hy opgeoffer, kyk wat het God uitgesit. Die voorbereiding is gedoen, maar ek dink hy wag net vir ons. Jy sien, het ons al die voorbereiding gedoen? Het ons al op die plek gekom waar ons werklik net sê, weet jy wat wêreld, ek het genoeg van jou gehad. Ek is nie meer lus vir dit nie. Satan, jy het nie meer 'n sê of vat plek in my lewe nie. Jy sien, ons het nodig om hierdie vuur aan die brand te steek. En ek love hierdie song, maar weet jy wat, sy ou Pinkster song wat sê, daar's 'n vuur binne my, en dit brand, ja dit brand. Ek wil vanoggend, wat ek baie persoonlik raak, en ek wil vir jou vra, brand daai vuur in jou. Brand daai vuur in jou. Weet ek weet nie, ek het net nie die vermoë om te bedien en goeders aan te hê, want dit voel net of ek nie kan beweeg nie, en ek ervaar net vanoggend, ek gee my baadjie vir my Zaan, en ek sê, ek wil net so 'n bietjie los wees, en weet jy wat, ek besef net dat wanneer ons besig is met God die Vader, het ons nodig om te ignite, ons het nodig om werklik in vryheid te wees. Jy sien, my uiterlike kan dalk koud kry, maar ek wil vir jou sê, my innerlike is aan die brand, want ek laat toe dat die Gees van God my in die brand steek. Ek laat toe dat daai vuur begin brand, want raai wat, ons is besig om te praat en te deel oor ons almagtige God en Vader. Ons is besig om een van die belangrikste vrae te vra wat daar is jy gereed? Hy sê in vers 3, en as ek gegaan en vir julle plek ingerig het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Amen. Jy sien, dis die nuus wat ons nodig het, om werklik oor opgewonde te raak. Ons gaan saam met hom, hy sê, hy gaan kom om ons te kom haal, dat ons kan weet waar hy is. So hoekom sal ons bekommerd wees? Jy sien, as jy die keuse gemaak het, om te sê, Here, ek kies U, dan is jy mos gereed. Want jy sien, as jy die keuse gemaak het jy die verandering in jou leefstyl mos reeds laat plaasvind. Want jy sien, dit is wat keuses beteken. Ons kan nie 'n halwe keuse maak nie. Ons kan nie 'n gedeeltelike keuse maak om te sê, Here, ek dink ek is besig om oor te gaan nie. Want jy sien, dit gaan nie oor of jy dink, dit gaan oor die doen. Here het ons geroep om doeners te wees, om verandering te maak, om werklik te staan in wie hy is. Vers 6 sê, Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit behalwe deur my nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Amen. Jy sien, ons het rede om so opgewonde te wees. Ons het rede om vanoggend net vir onsself te sê, ek weet ek is gereed. Ek weet ek is reg. Jy sien, ons moet ophou om te twyfel. Ons moet ophou met die gedagtes wat deur mekaar gekrap word deur Satan. Jy sien, die sondige natuur het 'n manier om te kom peter waar hy nie moet peter nie. Maar jy sien, dit kan net plaasvind as ons toelaat dat die wêreld deel word van ons geestelike lewe. Jy sien, ons het nodig om terug te gaan na die plek toe waar ons sê, Here, steek my aan die brand. Vader, ek het nodig om met hierdie lied te loop. Ek het nodig om wakker te word en die eerste woorde moet wees, daar's 'n vuur binne my en dit brand, ja dit brand. As ek vanaand gaan slaap, moet ek dieselfde lied in my hart en my gees ervaar. Hoekom? Want die mooiste woorde wat gekom het, is dit wat hy gesê het. Hy sê, en as ek gegaan het vir julle plek ingerig het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Ouers, as ons vers 3 lees, as ons vers 3 werklik verstaan en ons besef vanoggend, hy wil ons na hom toe vat. Hoe kan ons dan nog uitstel? Hoe kan ons nog wonder of dit is wat dit moet wees? Ek wil vanoggend julle uitnooi om vanoggend werklik net daardie verandering te maak. Ons het Sondag gepraat oor ons denke,
die verandering, en ek wil vir julle sê, is so belangrik, want as jy op daai punt gekom het van verandering en dat jou denke in lyn is met God, sal jy weet dat jy weet, jy's gereed. Jy sien, jy gaan nie nodig hê om die vraag te vra, is ek gereed nie? Jy gaan die antwoord hê en sê, Here, ek weet ek is gereed. Hy sê in 1 Tessalonisense 5 vers 6 in die Nuwe Lewende Vertaling, laat ons daarom nie soos die ander mense aan die slaap gevang word nie. Laat ons wakker en nugter wees. Kom nou man, ons slaap ons nie meer nie, ons is wakker. Ons is aan die gang, ons is besig. Moenie toelaat dat Satan jou flous met sy leuns nie. Moenie toelaat dat jy op 'n plek kom waar jy voel, ag nee, ek wil nog so bietjie eers chill. Tyd van chill is verby. Ouens, hierdie is 'n tyd van doen. Hierdie is 'n tyd waar ons moet opstaan, doelgerig moet wees en hierdie ding moet aanvat en moet vorentoe gaan. Jy sien, dis wat belangrik is. Dis wat ons vanoggend moet besef en dis wat ons vanoggend moet weet. Ons moet vanoggend op die plek wees waar ons kan sê, Here, ons wil operators wees vir Jesus Christus. Ons wil die verandering kan maak. Ons wil werklik op 'n plek wees waar niks en niemand ons kan stop nie. Hy sê in Johannes 3 vers 3, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Vers 5 sê hy, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Ek weet daar waar jy nou sit, gaan jy dalk rukkie stil raak, maar ek wil vir jou sê, jy het nie nodig om nou eers te sit en, wow, wat het ek nou gehoor nie? Jy het die waarheid gehoor. Jy het gehoor hoekom jy gereed moet wees. Jy sien, dis die realiteit. Die realiteit is, ons lees, Jesus sê vir ons, dat ons moet deur die proses gaan van wedergeboorte, sodat ons saam met hom kan wees by die Vader. Jy sien, my vriend, so jy het nodig om die besluite te neem wat jy moet neem. Jy het nodig om vanoggend te weet, dat jy moet weet dat jy weergebore is. Jy moet weet dat jy is gereed. Want jy sien, ek soek alles wat God my gee. Ek wil nie in die slaap gevang word nie. Ek glo waar jy is, jy wil nie in die slaap gevang word nie. Jy wil nie op 'n plek wees waar jy moet rondskarrel nie. Jy sien, wanneer jy gereed is, man, is alles altyd in plek. Jy's reg. Wanneer Jesus sê, man, as God die Vader die roep, gaan jy sê, Here, hier is ek. Gebruik my. Ek gaan nie nog lê en rondskarrel en, Here, gee my net bietjie kans, Vader, ek het net nodig om eers te kyk, waar's my skoene, waar's dit nie. Jy sien, ek wil in gereedheid wees. Ek wil reg wees vir dit wat hy vir my uitsit. Ek wil volgende afsluit met Matteus 24 vers 13. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Hier is 'n so kort, intense skrif. Maar wie volhard tot die einde toe? Ouens, ek dink dis die grootste uitdaging vir ons as kind van die Here, is om daardie woorde lewend te maak, om te volhard tot op die einde. Jy sien, want ons begin partykeer so sterk en dan begin dit, weet jy, die laste is so groot en die aanslaan, ek is nie meer lus, ek het nie meer krag nie. Byt vas, druk deur, want hoor die boodskap wat hy vir ons sê, maar wie volhard tot op die einde, hy sal gered word. Nie miskien nie, hy sal gered word. Ouens, kom ons volhard, kom ons maak die besluit vanoggend. Kom ons staan op die plek waar ons vanoggend kan sê, Here, ek weet. U is met my elke tree wat ek gee. Elke tree. Jy sien, dis waarom Romeine 1:16 sê, moenie skaam wees vir die evangelie nie. Ouens, as ons begin voluit leef, gaan dit so maklik wees om te volhard tot op die einde. Gaan dit so maklik wees om net daai mind change te maak en te sê, Here, genoeg is genoeg. Ek wil nie meer die volg wat nie van U is nie. Ek wil nie agter mense aanloop nie, ek wil agter U aanloop.
Ek wil die boodskap van die waarheid myne maak. En ek wil volgende dit baie mooi sê, ouens, ons moet skerper raak in die waarheid. Ons moet ons verskerp. Weet jy wat, ek voel net, en dis net my persoonlike hart, ek voel net ons verdiep ons met soveel goed om die Here in plaas van met die Here. Ek luister hoe ouens excited raak as iemand van Amerika hiernatoe kom en hulle is so. Man, my God is groter as dit. Wie sien dit tyd geword dat jy honger word vir God? Ja, dis awesome. Ek love om na baie predikers te luister, want ek wil baie kos hê die hele tyd. Maar my fokus het ek in hierdie tyd besef en besluit is Jesus Christus. Ek wil nie meer elke tweede ou volg nie, want ek wil vir jou sê, party van hulle is nog meer confused as ek. En ek dalk nog meer as die volgende ou. Maar wanneer ons verdiep in die woord, wil ek vir jou sê, sal jy die antwoord kry of jy gereed is of nie. Dis wanneer jy daardie absolute gevoel kry van oorwinning. Dis nie wat om jou aangaan nie, dis wat in jou aangaan. Jy sien, as jy Jesus Christus ingenooi het, dan het jy die antwoord van, ek is gereed. Here, dankie dat ek die waarheid het. Dankie dat my fokus is op wat U vir my sê. Kom ons staan in dit, kom ons maak dit vas. Kom ons laat toe dat die Heilige Gees werklik ons verskerp. Ek glo en ek vertrou dat die Here werklik met elkeen van ons gaan praat. Die Here het so intens vir my gepraat oor hierdie woord. Terwyl ek gisteraand so begin ingaan het ek net besef dat hierdie is 'n woord wat ek nodig het. Hierdie is soveel dinge wat ek in my lewe regtig moet verskerp. Want jy sien, ek wil nooit hê dat daai deel word van my gedagte, die vraag van, is ek gereed nie? Ek wil in oorwinning leef, dat ek weet, ek is gereed. Kom sluit ons oë. Vader, Here, baie dankie vir vanoggend. Vader, dankie dat ons die voorreg het om vanoggend te kan deel met almal wat luister vanoggend, Here. Ek bid in hierdie tyd, Vader, dat U ons sterk maak. Ek bid, Vader, dat U ons wysheid op wysheid gee. Vader, ek bid, Here, dat ons fokus werklik sal verskerp na U toe. Vader, ek bid, Here, dat ons regtig so sensitief sal instel. Vader, dat ek dink baie keer oordeel ons kom nie eens agter nie. Ons is in 'n gewoonte om net amper meer sleg te praat as goed. Vader, ek wil vanoggend werklik, wil ek net bid vir ons tonge, Here. Vader, ek bid dat U werklik 'n wag voor ons mond plaas. Ek bid, Here, dat ons werklik sal begin om in 'n gewoonte in te kom om net lewe te spreek. Ek bid, Here, dat U ons geestelike oë so skerp sal maak om net die mooi te sien in elke persoon en elke omstandigheid, Here. Vader, help ons, Here, om te konsentreer op wat om ons aangaan, Here. Vader, hier is soveel mense wat onder ons neuse so behoefte het. Here, ek bid vanoggend, begin by my, Here. Vader, dat ons nooit vasgevang sal word in geestelike hoogmoed nie. Dat ons nooit sal dink dat die evangelie net verseker is nie. Vader, maar dat ons U woord sal uitdra vir elke een wat asem het. Vader, is my gebed vanoggend in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil vir julle baie dankie sê vir die tyd. Ons is lief vir julle. Weet dat die Here 'n groot plan het, want ek glo hierdie is net die begin. God bless.